Soos 'n wildsbok wat smag na water, smag my siel na U, o Heer. Net vir so 'n minuut, herhaal dit in jou binneste. Here, ek smag na U. Here, ek dors na U. Dis vandag die 5de Lydenssondag. Jesus se 5de woorde aan die kruis. Ek het dors. Gemeente, genade en vrede vir u, van God ons Vader, van Jesus die Here en van die Heilige Gees. Amen. Ek het dors. Dis mos woorde wat spreek van eg mens wees. Net soos hongerte, pyn, huil, lag, bang wees. Net soos hierdie dinge deel van mens wees is. Ek het dors. Jesus is mens. Net soos ek en net soos jy. Maar ek en jy het nog 'n dors. 'n geestelike dors. 'n dors na die Here. En Jesus het dit geweet. Dis waarvoor hy mens kom word het. Dis waarvoor hy daar aan die kruis gehang het. In hierdie tyd is daar weer 'n besef by mense van hoe dors hulle na die Here het. Ons smag na hom. Ons smag na vrede. En as jy na vrede smag, dan smag jy na hom. In midde van hierdie onrustigheid hier om ons, is daar weer 'n dors by mense na God. Ons gaan vanoggend saam lees uit Filippense 4, vanaf vers 2 tot en met vers 8. Maar voor ons dit lees, kom ons bid saam. Here, U is die grote God, meer groter as wat ek ooit sou kon dink, sou kon praat oor U. U is die lewe, Here. In Psalm 16 sê Dawid, ek kan nie sonder U lewe nie. En Here, dis ook my woorde vandag. Ek kan nie sonder U lewe nie. Tog dink ek baie keer, ek kan. Dalk is dit waarvoor ons leef in 'n tyd soos vandag. Dat ons vandag weer kan besef hoe nodig ons U het. Dat ons in hierdie tyd weer van die dors wat ons in ons binnekant het na U, dat ons weer daarvan bewus kan raak. Here, open U woord. Spreek in ons harte. In Jesus naam. Amen. Filippense 4, vers 2 tot en met vers 8. Ek vermaan vir Judea en ek vermaan vir Sintige om eensgesind te wees in die Here. Ja, ek vra jou ook, getroue medewerker, wees hierdie vroue behulpsaam. Hulle het saam met my die stryd gevoer in diens van die evangelie, net soos Clemens ook en my ander medewerkers, wie se name in die boek van die lewe staan. Wees altyd bly in die Here. Ek herhaal, wees bly. Wees inskikkelik teenoor alle mense. Die Here is naby. Moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Verder, broers, alles wat waar is, alles wat edel is,
alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, watter deeg of lofwaardige saak daar ook mag wees, daarop moet julle julle gedagtes rig. En wat julle van my geleer en ontvang het, en gehoor en gesien het, dit moet julle doen. En God wat vrede gee, sal by julle wees. Vrede wat alle verstand te bowe gaan. Wie van die begeer nie daardie vrede nie? Paulus gee in hierdie gedeelte vir ons 'n opdrag. Wees bly. Hy herhaal dit onder alle omstandighede. Wees bly. Daar is min gedeeltes waarmee ek so sukkel, soos met hierdie gedeelte. Veral, wees altyd bly. Onder alle omstandighede, wees bly. Dalk kry jy dit reg. Maar my bly wees is die meeste van die tyd maar gekoppel aan my omstandighede of my gemoedstoestand. En tans is my gemoedstoestand nie op 'n goeie plek nie. Onsekerheid is 'n vieslike ding. Wees bly, sê Paulus. Dis 'n opdrag, dis 'n keuse wat ek moet maak. Ek moet dit doen. Vet wees, ek wil bly wees. Ek wil dit doen. Maar ek sukkel daarmee. En daar kan dit by baie van ons gesien en gehoor word dat ons daarmee sukkel. En daarom dan die vraag: hoe op aarde moet ek bly wees as dinge rondom my nie lekker is nie? Maar wat is die bly wees waarvan Paulus hier praat? Die bly wees waarvan Paulus hier praat is 'n bly wees hier in my binnekant, in my hart. Maar interessant van die bly wees, dis 'n bly wees wat geleef word. Dis 'n bly wees wat op my hande is, en op my voete is, en my gesig gewys word. Dit moet in my liggaam gesien kan word. En hier's die ding wat ons moet raak hoor. Het jy al iemand teëgekom en daar's iets rondom daardie persoon, daardie man, daardie vrou. Jy kan nie 'n vinger daarop sit nie, maar daar's 'n positiewe energie wat aansteeklik is. En hier is die ding. Ons het ons liggame van ons binnewêreld gaan skei. Ons sê, jy kan die Here met jou hart aanbid. Maar dis waar dit stop. Definitief nie met jou liggaam nie. Maar jy's verkeerd hoor. Jou bly wees moet geleef word teenoor ander. Dis die bly wees waarvan Paulus hier praat. Dit moet deel van jou liggaam word. Hierdie bly wees wat deel van my liggaam is 'n keuse. Maar dis 'n keuse wat beïnvloed word deur wat hier aangaan hier aan my binnekant. En dalk is die geheim van hierdie bly wees waarvan Paulus praat, lê opgesluit in die woord waarvan dit afstam. Bly wees en genade. In die Grieks stam dit van dieselfde woord af. Hoor jy daar? Bly wees en genade is gekoppel aan mekaar. Bly wees is gekoppel aan God se guns vir ons, want dis mos wat genade beteken. Daarom dat Paulus sê, wees bly in die Here. Vind jou blydskap in die Here, by wie hy is, by wat hy vir jou gedoen het, wat hy nog steeds elke dag vir jou doen. Nou onthou jy seker nog Jesus se woorde, ek het dors.
En wat het toe gebeur? Toe het die soldate mos 'n spons vol suurwyn op 'n hisoptakkie gesit en hulle het dit toe sommer so teen sy mond gehou. Dit herinner ons aan die volk, nê, wat die bloed van die lam met 'n hisoptakkie teen hulle deurkoonsyne daar in Egipte moes geverf het. Hulle het mos hulle deurkoonsyne geverf sodat die plaag verby hulle beweeg het. Die dood van die eersgeborenes sou toe nie met hulle oorkom nie. Die bloed van die lam van mense wat dors na hom. Sy dors was meer as net 'n dors vir water. Daar was by hom ook 'n dors na verlossing van my en jou sondes. Paulus praat van 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan. 'n Vrede wat net God kan bewerk. Dis God se vrede wat hy vir my en vir jou gee. Dis sy vrede. Die vrede wat hy het, omdat hy is wie hy is, omdat hy getrou is aan homself. Dis die vrede wat hy vir my en jou gee. Die vrede wat hy my en jou nie sal los nie, dat ons sy kinders is, dat ons verlostes is. Dit is wat hy van ons sê, dit is wat hy vir ons gee. Dis die vrede wat blydskap in ons harte bring. Dis die vrede wat aan die einde van die dag vir my en vir jou 'n keuse laat maak om met blydskap te gaan leef. Maar hierdie vrede gee hy vir mense wat doen? Paulus sê mense wat met hom praat. Mense wat hulle harte vir hom oopmaak. Mense wat hulle bekommernisse met hom deel. Vir mense wat aanhoudend met hom praat. Het jy met die Here gepraat, jou hart vir hom oopgemaak, jou bekommernisse met hom gedeel, en terwyl jy so praat, stoei met hom, kom daar 'n rustigheid hier binne in jou hart wat jy nie kan verklaar nie. Vrede wat God gee. En nie maar die groot vredesteler is bekommernisse. En uiteindelik is dit ook die dief wat maak dat ek en jy nie vreugde en blydskap hier binne in ons harte kan geniet en vrede en blydskap kan uitleef nie. Daarom gebruik jou tyd. Vir die volgende tyd, gebruik jou tyd. Kry vir jou ergens 'n plek. Word stil by die Here. Deel met hom jou vrese, deel met hom jou bekommernisse, deel met hom jou angs, jou emosies. Maar word ook weer bewus van wie hy is. Neem dit in, wie hy is, wat hy vir jou gee, wat hy vir jou wil gee. Laat hy jou hart volmaak met sy vrede. Vrede wat uitgeleef word in blydskap. Amen. Here, ons kom na U. U weet, Here, dat ons dors na U. U wat weet, ons dors na U. Dankie, Here, dat U ons dors kom les het aan die kruis. Here, U weet alles. U weet hoe onrustig my binnekant is.
weet hoe onsekerheid met ons mors. Weet van ons vrese, U ken ons bekommernisse. U weet hoe die bekommernisse losgelaat is in ons en net chaos maak wie binne ons binnekant. Here, gee ons vrede. Ons gee vandag ons bekommernisse, ons vrese, ons angs vir U. En ons pleit vir vrede. Here, ons bid asseblief, ons sal beskerm teen hierdie verskriklike siekte. En daar waar mense tot die dood toe siek is, bid ons, pleit ons vir genesing, Here. U is die groot geneesheer. Gryp U in, Vader. Ons bid vir uitkoms van hierdie siekte wat ons wêreld bedreig. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Sou dan ook die vrye boom nie bot nie, al sou die wingerd sonder druiwe staan, die graan verdor, die vrugtebome wegkwyn, die beeste klein, vir alles hier vergaan. Nog sal ek juig en bly wees in my God. Hy is my hulp, hy gee my krag. Hy laat my loop waar stilte bok gaan. Hy laat my vas en veilig staan. Vrye boom nie bot nie, al sou die wingerd sonder druiwe staan, die graan verdor, die vrugtebome wegkwyn, die beeste klein, vir alles hier vergaan. Nog sal ek juig en bly wees in my God. Hy is my hulp, hy gee my krag. Hy laat my loop waar stilte bok gaan. Hy laat my vas en veilig staan. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het, onder Pontius Pilatus gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle
sy vrede gee. Amen.